Teuns, maar goed, jy het hierdie krat so 'n jaar en 'n half, né? Nee? Ja. So ek dink, ek bedoel, julle werk omtrent elke week wees. Dis nie 'n setup wat jy een keer in 6 maande deur die beeste gaan nog. Nee. So ons krat is elke dag werkend, betterwit, elke liewe dag. Maar jy het vanoggend gewerk. Vanoggend gewerk, 280 beeste deur hom. En soos ek vir jou voorgesê het, as jy gaan sit en dink, ons het hom letterlik, hy is al duisende kere oopgemaak, toegemaak in 'n jaar en 'n half. As ek rofweg skat, oor die 3000 wat hy al gewerk het. Soos ons vroeër gepraat het, daar was 'n klein foutjie hier op daar, klein foutjie. Weer eens waar julle Hulle, dit is staal goed, dit is nie ek nie. Ja, ag, ek dink net ons het kwaai probleem met breek gehad. Was nie breek, het was 'n klein verstellingkie hier en daar. En wat lekker was, julle was vinnig hier reggemaak, daar was nooit moeilikheid nie. Wat eintlik net dit lekker maak, gemaklik vir ons. Tot we dink koerier as iets fout is of 'n verstelling. Soos ek sê, daar het nooit iets fisies gebreek sommer nie. En ek dink, soos ons vroeër gesê, dit is 'n gerieflike ding, weet jy. Ek kan alleen met 'n bul werk. Hier is 'n bul wat 800 iets kilogram weeg. Ek kan hom alleen werk. Ek het nie 3, 4 manne altyd nodig nie. So ek dink dit maak dit gerieflik. Jy is nie bang om besig te werk. Jy sê nou, kom ons werk Die veiligheid aspek agter dit. Veral met die groot diere, ons bulle. Hierdie hele krap ruk en ek kan alleen die bul werk. My mense is veilig. Hulle kan 'n deurtjie hier oopmaak. Hulle kan met sy voete werk. Jy gaan nie seer kry nie. Ja, en ons praat oor die vriespub, is die ander ding. Ja. So ons het begin, jessie, die jaar van ons is 'n jaar en 'n half nou, toe ons die krat gekry het, het ons begin vriesbrand. Voor dit was dit half, ek wil nie sê onmoontlik nie, maar dit was basies onmoontlik, want vriesbrand, jy weet, jy moet 45 sekondes doodstil hou op daai bees. Nou met die ander kratte wat ons gehad het voor die tyd, kon jy dit nie reg kry. Daai bees beweeg te veel, dan is jy af van jou brand af, dan is jy weer op en dis nie ideaal. Hierdie ene staan die bees doodstil. Ons brand 7 letters op die taal, soos ons nou ook getel het, en jy kan 7 letters met gemak brand. Soos ek vroeër ook gesê het, ek weet net ons het voor die tyd gedoen sonder die krat nie. Ek dink dit is net die gerieflikheid op die krat. Omdat ons baie meer die beeste werk as wat ons vroeër het ons hulle gewerk, want hulle moet gespuit word. Nou jag ons hulle vinnig deur, jag die 300 beeste vinnig vandag deur en check hulle net op. Kyk hoe groei hulle. Die goeie van die high ground, jy weet wat gaan aan. Ons werk ons beeste baie meer. Ek kan dit regtig sê, ons beeste kom elke week deur hierdie ding. Ons tel beserings enigiets vinniger op, want ons werk hulle nie. By die vorige krat, jy het maar gewerk met die beeste. So, dis letterlik derde, jy weet, dit sweer, dis lekker, hier is lekker, dis gemaklik. En ek dink potjie om het, almal kyk in die pryspad. Wat ek self doen, ek meen, toe Jan die eerste keer sê wat kos die krat, ek is terug. Jy gaan nie in dit eintlik moet vaskyk wat, as jy met hom begin werk, dan vra jy jouself, hoekom het ons dit nie al lank al gedoen nie? So, het definitief waarde vir geld en hele diens. Ek meen, alles hoe jy werk is nice ouwe, dis is nice ouens. So nee, ek dink as iedereen weer op is.